Hier is jou geleentheid om die splinternuwe musiekduo Tuimeltrein te leer ken. Ja, want Maries en Christian kuier vanoggend hier by ons. Goeiemôre julle. Môre. Ons weet nie baie van julle nie. So ons moet julle nou eers leer ken persoonlik. Maries, jou liefde vir musiek, waar het dit begin? My hele lewe lank het ek groot geword in 'n huis waar ons altyd musiek geluister het. Ek het nie noodwendig 'n baie musikale familie nie, maar musiek was altyd 'n baie groot deel van my lewe gewees. Wat se musiek het julle al geluister? Alles. So my pa het ek Nickelback en Def Leppard geluister. Wat? En op saam my boeties, want ek het ouer boeties, saam hulle het ek die alternatiewe kant geleer ken, soos Tuindwergies en Glaskas en daai tipe goed. En dan obviously het ons nou maar die mainstream goed geluister ook, soos Oom Kurt en Oom Steve. Ja. Ag, dis oulik. Bietjie van alles. Laat dit jou nie oud voel nie. As hy sê Oom Kurt en Oom Kurt en Steve, Oom Steve, ja. En dis Oom Peer, aangename kennis. Oh, Ina. Christian, jou liefde vir musiek? Ek het dit eers aan die einde van laerskool ontdek, toe ek op TV gesien het hoe mense gitaar speel en alles, toe het ek besluit nee, ek wil dit bietjie probeer en van daar af het dit net aanhou groei. Oh, wow, okay. So jy kan gitaar speel. Maries, kan jy instrumente speel? Ek kan. Ja. Maar ek sal sê ek's baie op 'n basiese vlak eintlik. Goed. So ek sal myself eintlik sê ek kan nie, maar ek kan soos gitaar en ukulele en klavier speel. Dis genoeg, dis genoeg. Dis seker genoeg. Dis drie, Dis ja. genoeg. Hoorie, Okay. waar kom julle vandaan? Kom ons praat 'n bietjie. Waar? Ek kom van Groblersdal af Groblersdal? en van Ermelo af. Dis 'n bietjie van albei. Bietjie van albei. En Ek nog my hele lewe lank Groblersdal. my magtig. So hoe het julle paai gekruis dat julle nou besluit het julle gaan nou saam Tuimeltrein word? Ons het in 2023 ontmoet. Ons het saam gespeel in 'n tienertoneelproduksie. En ironies genoeg, Christian moes 'n stukkie skryf vir een van die scenes waarin hy was. Klankbaan. Okay. En toe bly ek agter saam met hom en toe sê ek soos, skryf jy jou eie liedjies? En hy was soos, ja, doen jy? En Ja, van daar af gebeur het het. ons net Haai it was a julle. happy accident. Jy sien. Tuimeltrein, die naam. Wie het op die naam besluit? Hoe het julle op hierdie naam besluit? Jy, Maries. Okay, vertel ons. Vertel jy die storie, want Okay, ek goed. weet nie, ek kan nie onthou nie. Okay, so ons het ons by tienertoneel ontmoet. Ja. En die een oggend so 4 uur, toe kom ons nou by mekaar vir 'n kompetisie. En Maries kom net uit bloutheid na my toe en sy sê soos, as ons ooit 'n band begin, Christian, dan noem ons dit Tuimeltrein, soos rollercoaster in Afrikaans. Maar dis 'n cool woord. Dit is. Dis 'n cool woord. Soos wie hoor Tuimeltrein eintlik nog gereeld? Nee. Nee, maar presies. En ek dink dit was in die tyd wat rooksein soos relatief nog nuut was en dit was vir my 'n cool woord. En dan dink ek, okay, wat is die tweede beste cool woord? Okay. Toe besluit jy op Tuimeltrein. Tuimeltrein. Okay, ek's mal daaroor. As julle nie musiek maak nie, wat doen julle? Swat julle albei nog? Ja, ons doen. Wat swat julle? Ek swat medies. Wow. Dis 'n man Okay. met tyd vir boeke, ja. Ja, nee, goed. En ek swat film. Film. Ja. Hoorie, maar jy gaan ek nou hardop sê, ek's jammer as jou ma en pa nou hoor, maar gereeld dan as jy nou in klas is en aanlyn, dan sien ek jy maak dan nou eintlik musiek en video's. So baie fokus jy nou op jou klasse eintlik. Nee, ek het gefokus. Dit was tegnies voor my klas gewees. En soos 5 minute terwyl hulle nog attendance almal alles was gevat net het. vroeg. Ja, O, ek nee, sien. ek weet presies waar daar aangaan. Ek het gister 'n taak ingestuur. Ek weet waar daar aangaan. So jy dros nie, jy is op in die Nee. klas soos wat jy moet wees. Ek probeer. Okay. Ja. Ek sal sê ek is 'n goeie student. Enige goeie student mis so nou en dan 'n klas. Ja nee, ek hoor. Dis per ongeluk nou net hoe dit werk. Behalwe as jy medies swat, kan jy sekerlik nie klas mis nie. Nee, dan sit jy vas. Hoor, goed, Christian. Christian het daar. Vertel ons van die splinternuwe enkelsnit Jonk. Waar gaan dit? Jonk gaan letterlik oor jonk wees. Ja. Dit gaan meer oor die soeke na net om nie om te gee nie en net om te lewe in die oomblik. Dis hoekom ek sê dis meer 'n state of mind as wat dit oor ouderdom gaan. Nee. Ja, dit is waar. Dis mooi. Het jy geskryf, Christian? Maries het hierheen geskryf. Het Ja, jy hierdie ene ek het hom geskryf? Okay. En maar hier is nie julle eerste enkelsnit nie. Julle het al voorheen ook 'n liedere uitgebring. Ja, hierdie gaan ons derde ene wees. Ja. Derde ene. Ja. Dis nogals opwindend, nê? Dis. As julle nou terugkyk na julle eerste liedjie en tot waar julle nou is. Het daar 'n paar veranderinge al plaasgevind? Het julle al gedink, okay, ons het nou geleer uit hierdie eerste ene uit, ons moet so 'n bietjie tweaks tot waar ons nou is? Ons het. Julle het? Ek sal sê Die grootste een vir my is mense soek nie altyd repetisie nie. Want wel, ek sê nou repetisie, maar dit is seker waarop dit neerkom vir ons. Maar dis belangrik om te skryf vir jouself en nie noodwendig vir die gehoor nie, maar dit moet so wees dat hulle nog steeds kan vereenselwig daarmee. Ja. Ja. Wat is die groot droom vir julle twee? Waar sien julle Tuimel Train? Op watter verhoog, saam met wie wil julle wees? Jo. As julle nou Al moet die droom, want almal grootes. droom tog, nee, Ja. nie as kunstenaar. Almal droom, al die grootes. Wat? Vir my Bernice West uit en uit. Hy Okay, is goed, gek dis oor vir okay, Bernice. ek hou daarvan. Ja. Jessie, regtig eintlik oral. Ek sal Oral. maar okay, as mens moet begin met baba trekkies. Ja. Weet julle wat? Ek sal graag eintlik eendag op alternatiewe verhoog wil wees. Ja. O. Dis interessant. So dalk hierdie alternatiewe musiek waarmee jy groot geword het, het tog nou 'n regtig groot invloed op dit. Ek sal sê ek skryf ook alternatief en dan moet ons 'n tweak om dit Ja, 'n bietjie meer nie dit so te maak mainstream nie. te maak. Ja. So my vraag eintlik nou aan Peer is, voel jy ook jonk? Want hulle sê jonk gaan nie noodwendig, is nie noodwendig ouderdom, dis hoe jy voel. Dis hoe jy die wêreld sien. Ja. Ja. Nee, seker maar nie. Daar gaan ook 'n musiekvideo wees, as ek reg is vir jonk. Ja. Wanneer word die musiekvideo vrygestel? Môre. Môre. Môre aan 12:00, so tegnies Vrydag. Wat kan ons verwag van die musiekvideo? Gee net vir ons so 'n bietjie van 'n clue. Vryheid, Ja. Grondpaaie, Blou volla. wille hare. Ja. Ja, want dis ook in die lirieke, nie, Kaalvoet? die volle. Ja, kaalvoet. Kaalvoet. Want was meer vrou as kaalvoet wees. Oh. Okay, so ek het 'n klein game om te sien hoe goed ken julle mekaar. O, Okay, ja. so vat nou hierdie wit borde langs julle. Okay, so ja, julle sê O. ja. Okay. So hier is hoe dit Okay. gaan werk. Ja. Okay, so ek gaan nou vir julle 'n vraag vra en dan hou julle op wie dink julle dit meer toepaslik is by. Okay, is julle gereed? Okay. Ja. Wie is beter met rigting? Jo, dis moeilik. Met reg. Dis definitief Ja. nie ek nie. Okay, Christian. Ja. Wie is meer georganiseerd? Nee, dis jy. Wie sal gedurende 'n fliek huil? Ja, dit was vinnig. Dit was nog wel vinnig Ja. gewees. Wie het beter musieksmaak? Oh. Ek sal sê dis ek. Maries. Ooh, oh, jy sien. Dis ek. Ja, hulle stem saam so ver. Nee. Wie praat meer? Nee, weet julle wat? Christian praat wanneer hy nie moet praat nie. Ja. Op ongeleë tye, maar sy oor Wanneer ons algemeen. altyd haastig is en ek sê ons moet nou vinnig Geselsie. maak. Yes, dan praat hy oor alles. Ja. O, maar anders lekker om te praat. andersins jy. Ja. Okay. Ja. Wie is meer vol fimies met kos? Ja. Mag jou goed aan mekaar raak op die bord. Nou, darm nou al, ja. Ja. In die verlede nie. Ja, Twintig jaar so gesaai. Mense vir mag dit, nie hoor. langs jou kou nie. Ek is okay daarmee, maar Kyk jy soos ASMR goeters, is dit vir jou cool? wat is goed? Jy weet daai waar die mense goed eet en dan met die Girts, mikrofoon girts, en dan girts. Nee. Irriterend. o. Okay. Wie is meer gereeld laat? Nice, okay. Wie is 'n beter danser? Wow. Nog net die dansie. Wie drink die meeste koffie? Julle ken nogals mekaar goed. En wie is meer opgewonde oor jonk? Weet jy wat? Altyd van Ja. ons. Nice. Yes, ons het actually goed gedoen. Het Wat? goed gedoen. Hoorie verbaas. Maries en Christian, baie dankie dat julle hier kom kuier. Dit was so lekker om julle beter te leer ken. Geluk met die splinter nuwe enkelsnit Baie jonk. Julle dankie. Baie derde dankie. ene mag dit vir julle baie sukses bring Baie en dankie. baie sterkte vir die toekoms. Dit was baie lekker om hier te Baie dankie dat wees. ons hier gehad het. Ag, Ja. groot plesier.